bat. Never mind. He found the reason. Is that the bat? The bat. Shut up. Daar is 'n beest. Daar gewoond raak maar laat 'n bietjie laag gesien. Ja. Nee, dis so laag. As jy die lyn reg van. Ja. Daai kar nie. Nee, daai kar is perfek. Jy kan nie binne lekker op hom kontrol, jy sal sien. Ek dink ek wil hom vinniger maak en dan dalk die differentials terugsit ou. Vir daai heavy high speed. Sonker. Ja, hy val. Moet je zo rep, ruim net strijd aan het kijken. Ja. Ja, dan werk je ook. Kan dan op. Tot tot daar bo. Kyk of hy daar kan gaan. Ja! Ek dink ek kan tot daar bo neem nie. Beter. Ek moet hom bietjie opper. Kom weer draai. Jy hom opgekry, hè? Of nog nie? Nee, ek wil hom eintlik daai dappie vang, maar hy gly heeltyd uit. Wat doen jy met so 'n harde stuk? Is dit naarlik? Ja, nee. Okay. Nee, maar ek wil nie op nie, ek wil net daai dappie vang. O, okay. Ja, ek weet hy sal nie dat op nie. Hy gly uit, so ek wil hom net so... So boomry laat dat jump van eers het ek nou cool gelyk as. As jy myne met landing doen nie so goed jou. Dit kom so hoog af val. Yeah. Hoe lyk dit hierdie kant? Hierdie is
ek moet aanhou jam, hè. Ja. Ja. Amper.